Nou, die volgende briefie is in 'n ou bakpoeier blikkie gevind wat vasgemaak was aan die handvatsel van 'n ou pomp. Hierdie pomp werk al van Junie 1932 af. Ek het 'n nuwe suigwasser ingesit en dit behoort 5 jaar te hou. Maar die wasser droog uit en die pomp moet geprime word. Onder die wit klip het ek 'n bottel water begrawe, uit die son uit en met die kurk na bo. Daar is genoeg water in om die pomp te prime, maar nie as jy eers daarvan drink nie. Gooi omtrent 'n kwart in en laat dit week te maak. Gooi dan die res redelik vinnig in en pomp soos 'n besetene. Jy sal water kry. Die put het nog nooit gedroog nie. Glo my. As jy nou 'n doodmoe dors reisiger is en jy het 'n leë veldfles, sal jy vir Desert Pete vertrou?